Welkom aan jou vanochtend, waar jy jou ook al mag bevind. Dit klink amper soos 'n Bybelskrywer, nee, wat vir die gemeentes oor die hele wêreld skryf. Nou, ons is mos nou in ons huise, die huiskerkies besig. So, baie welkom aan jou, dankie dat jy deel is van vanochtend se aanbidding. Ek wil ook speciaal vanmôre vir elkeen wat verjaar het in die afgelope tyd en ook vanochtend op die Sondag sê, baie geluk. Val vir Dominee Jan wat vanochtend verjaar. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Baie dankie vir die dinge wat jy ook in die gemeente doen. En ek wil ook sê vir elke ma, want dit is ons nou Moedersdag vandag, mag jy bederf word deur die mense in jou huis wat vir jou liefhet en vir jou omgee. Mag jy sommer net 'n lekker spesiale mooi dag hê. Maar ons moet ook vir die vriende en familie van oom Johan Weideman sê, ons bid vir julle. Hy is in hierdie week oorlede en hy is na sy vaderhuis toe. En ons wil rarig vir elkeen wat sy weggaan ook hartseer oor is, wil ons vir julle sê, ons bid vir julle en ons bid die Vaderse vrede oor julle harte en julle gedagtes in hierdie tyd. Maar welkom by vanoggend en baie dankie dat ons saam gaan kuier. Kom ons word lekker stil voor die Here. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie kosbare oggend. Dankie dat ons saam kan wees, saam kuier, al is dit onder snaakse omstandighede. Dankie dat ek vir elkeen kan bid wat luister na vanoggend se preek. Elke gemeentelid, elke vriend, elke vriendin wat inskakel, elke ma, elkeen wat deur moeilike tye gaan. Ek wil bid dat U ons regtig vanoggend sal aanraak en sal onderskraag en dat U aan ons harte sal vat. Ons wil graag hoor wat jy vir ons sê. Kom oortuig ons weer opnuut van die liefde en van die omgee in ons eie lewe. Help ons om die uitdagings en dit wat ons deurgaan op die oomblik in 'n nuwe lig te sien. Help ons om te verstaan waarmee u besig is. In Jesus se naam bid ek al hierdie dinge. Amen. Voor ons vanoggend gaan saam lees uit Handelinge 16. Ons het mos 'n Sondag of twee terug begin saamloop met die kerk se beginjare. Daar waar Petrus op kan staan na hulle uitdagende dinge ervaar het en waar hy met nuwe energie kon begin praat het van die kerk van Jesus Christus. En ek het vir jou gevra of jy daar is, of jy in jou huis en in jou gesin en in hierdie tye waarin jy nou is, ook met nuwe energie kan praat oor God se kerk en oor die dinge wat God mee besig is. Vanoggend gaan ons 'n treetjie verder gee en ons gaan hier in die 6de Sondag van Paastyd wat eintlik in 'n roeptyd staan, so kort voordat ons met Pinkster gaan begin. Ek wil eintlik vir jou ook sommer nooi, so by voorbaat die 24ste begin ons met Pinkster, so vir 5 dae, ons gaan dit ook op die internet vir jou sit oor Openbaring. Oor hoe Johannes ongelooflike mooi ontdekkings maak. Johannes praat met die kerk, met gemeente wees, maar hy praat ook oor die drie eenheid en hoe God dag tot dag besig is met sy kerk. Dis waaroor vanoggend gaan. As jou Bybel oop het by Handelinge 16, wil ek vir jou vra, daar is soveel mooi dinge hier, dat jy tog na die tyd 'n bietjie verder sal gaan lees en weer dit vir jouself sal ontdek. Paulus was op reis na Misie toe. En hulle het na Troas toe gegaan. Daar het Paulus in die nag in 'n gesig 'n Macedoniese man gesien. En die het by hom kom staan en hom kom smeek, kom tog oor na Macedonië toe, na ons toe. Nadat Paulus die gesig gesien het, het ons so gou as moontlik gereed gemaak en na Macedonië toe vertrek. Omdat ons tot oortuiging gekom het, dat God ons geroep het om die evangelie aan hulle daar te verkondig. Lydia se bekering. Ons het van Troas af weggevaar en reguit koers gehou na Samotrake en die volgende dag na Neapolis toe. Daarvandaan het ons na Filippi toe, 'n belangrike stad in daardie deel van Macedonië en ook 'n Romeinse kolonie gegaan. In hierdie stad het ons 'n paar dae gebly. Op die Sabbatdag is ons toe na die rivier toe buitekant die stadspoort, omdat ons gedink het daar sou 'n Joodse bidplek wees.
Ons het gaan sit en met die vrouwen gepraat wat daar bij mekaar was. Een van die wat geluister het was een vrouw met die naam van Lydia, wat die Joodse geloof aangeneem het. Sy het handel gedrywe met pers, wolwe, materiaal en was van Thyatira afkomstig. Die Heere het vir haar, vir Paulus se woorde, ontvanklik gemaak. Sy en haar huisgesin is toe gedoop. Daarna het sy ons uitgenooi en gesê, aangesien julle daarvan oortuig is, dat ek in die Heere glo, kom gaan by my thuis. Sy het ons ooreed om dit te doen. Net tot daar. Nou, ek wil hê, daar is 'n klomp goed wat hier uitspring, waaroor 'n mens lekker kan gesels vir baie lank, maar ons moet dit beperk. Jy sal hoor dat Lukas en die skrywer Silas, Silvanus is sy Latynse naam, somme begin praat het van ons, terwyl hulle van Paulus se reis praat. Eindelijk is jy deel van hierdie reis en die ontdekkings wat ons hier gaan doen. Ek wil jou vra om toch verder te gaan lees by die huis, bietjie saam met jou vriende en jou gesin en jou kinders, so bietjie te gesels hier oor. Maar waar ek wil begin is 'n heeltemal 'n ander plek. Op my boekrak het ek 'n boek van iemand wat vir my baie spesiaal was. Is 'n boek wat vir my ongelooflik waardevol is. Is 'n boek wat ek nie gekoop het nie. Oor die 20 jaar gelede het ek 'n persent gekry in my eerste gemeente. Het was 'n boek van Dr. Willie Marie. Nou die ou mense sal hom ken. As jy van reuse predikers praat in die land, sal jy vir Dr. Willie Marie ken. Nou, toe hy die boek vir my gegee het, was het een aand wat hy in Zimbabwe kom kuier het vir ons, ons het 'n hele week lang saam rondgereis, en hierdie aand het hy hierdie verhaal vertel. Verhaal wat hy in sy eie jare, in die beginjare van sy bediening beleef het. Hy sê hy was genooi om by iemand in 'n tronk besoek te doen. Jongman het vir my 'n brief geskryf en gesê, ek sal dit waardeer as jy oorkom na my toe. Hy sê wel, hy was nog nie helemaal klaar geswat nie, hy was nog maar 'n voornemende dominee, maar hy het besluit om van waar hy gebly het af te reis met die trein tot in Kaapstad, Rolandstraat was waar die tronk was, op soek na die man wat vir hom met hierdie brief genooi het. Kom besoek my. Hy sê, en terwyl hy op pad was na die tronk toe in Rolandstraat, terwyl hy nog aangestap het na die voordeur toe, het 'n dame, 'n vrou, so vinnig verby hom gestap, geklop by die deur en hulle het vir haar oopgemaak en sy is in. En toe hy voor by die bewaarder kom, vra hy vir hom, wie wil jy besoek? En hy het sy saak verduidelik. Toe sê my meneer, jy kan hom nie nou besoek nie. Want die dame wat nou net hier voor hom in is, is sy ma. En ons laat nie twee besoekers per gevangene toe nie. Oom Willie sê vir my, hy het toe nou maar gesê, asseblief meneer, ek wil dan net 'n minuut van sy tyd hê. Ek wil net vir hom verduidelik, ek het sy brief gekry. En ek het die boodskap ontvang. Ek sal terugkom op 'n ander tyd, as dit geleë is. Die tronkbewaarder het die versoek toegestaan, en hy sê, hy het hom toe afgevat in 'n lang gang. En toe hy in die jongman se sel instap, het hy iets beleef wat hy nooit in sy lewe sal vergeet. Wel, ek moet vir jou sê, ek het dit ook nie vergeet nie, want die aand wat oom Willie dit vertel het, het ek aan sy lippe gehang. Hy sê, jy sal my nie glo, toe ek in daardie sel instap, staan 'n jongman verskrik met 'n oë wat die hele wêreld vol is. En het lyk soos 'n dier wat jy vaskeer in 'n hok. Voor hom het sy ma gestaan en sy was besig om hom verskriklik te vloek en sleg te sê. Hy sê, daardie jare was het ondenkbaar dat sulke woorde uit 'n vrou se mond kom. Maar dit het. Hierdie storie het 'n baie ander einde en ek sal dit later vir jou wil vertel op 'n ander geleentheid. Maar waar ek wil staan is, kan 'n ma so iets doen? Hierdie jongman het na die ma uitgestorm uit die tronksel, na sy hom vloek en verskreet om vir hom te sê, Jy laat my twyfel of God bestaan, omgevlieg en weggestap. Oom Willie sê vir my, sal dit nooit vergeet nie. Kan 'n ma so iets doen? Vanoggend op Moedersdag lees ons gelukkig van iemand anders, 'n ander vrou, Lydia. Lydia was buite die dorp
bezig bij die rivier, sy en een paar van haar vrienden, vier mensen bij elkaar. En dis waar Paulus se verhaal met ons begin loop. Waar hy vertel van dat ons daar bij die rivier iemand ontmoet het, wat sy hart oop was vir die Here. Iemand met wie ons kon begin gesels het, want ons het rivier toe gegaan sy, om te gaan soek na een Joodse aanbiddingsplek. Dit was nie toegelaat in die dorp nie. Dit was nie toegelaat in die stad waar hulle bezig was nie. Die Jode moes buitenkant die stadse streek by mekaar kom. En hy was op soek na een man, miskien was daar een klomp manspad by mekaar, so dit was ons maar traditie, maar ons het nie verwacht om vier vrouwen daar te kry. Ook nie iemand wat klaar die Here aangeneem het, wat klaar oop was vir die evangelie. Weet jy wie was die eerste gelovige in Europa? En weet jy wie was die stichter van die gemeente in Filippi? Dink jy kon het al klaar afreken, nee, Lydia. Lydia wat sy hart oop was, Lydia wat die Here aanvaar het, Lydia wat gesê het, kom toch laat ons sommer ons familie en ons gesin doop. Kom laat ons hierdie pad begin stap. Nou dat jylle oortuig is dat ek in die Here glo, en nou dat jylle oortuig is dat ek my hart vir hom gegee. Ongelooflike ontdekking om te maak, nee. Maar as nog iets wat ek en jy vanmorgen moet ontdek. Die kerk het met ontwrigtende gebeure aan die gang gekom. Paulus en sy medewerkers het vir jou geskryf, sê Lukas, wou een ander richting inslaan. Hy en Barnabas het so gestoei dat hulle paaie uit mekaar gaan. Paulus en Silas, Silvanus, wat saam met Petrus opgereis het, is toe in 'n nuwe richting in. En dan sê Lukas vir ons iets ongelooflik mooi. Terwyl hierdie manne besig was met die kerk en met die werk van die Here, was dit die Heilige Gees wat hulle sake vir hulle so bietjie ontwrig het en die mekaar krap het. Daar het Paulus hierdie gesig van 'n Macedoniese man wat hulle op 'n hele nuwe pad sit. Kom oor na ons toe. Amper soos om Willie se brief, nê. Nee. Ons het jou nodig. Kom help ons. En hy wat God was, hy wat God is, was besig om iets heeltemal nuut uit te rol. Van al die briewe wat Paulus geskryf het, is Filippense die een wat die naaste aan hom in die hart is. Hierdie gemeente vir wie hy ongelooflik lief was. Maar wat was aan die gebeur? God was besig om Paulus se planne te ontwrig, maar hy was besig om iets anders te bevestig. Nou, ek wil vir jou sê, as jy 'n bietjie aan hierdie gedagte kou, is dit 'n ongelooflike gedagte. Dat God besig was om Paulus se planne, sy idee van waar hy heen wil reis, te ontwrig, maar dat hy in dieselfde oomblik besig was om iets anders te bevestig. God was besig om oor grense te gaan en om saam met sy kinders die evangelie te bring. Dis miskien 'n goeie les vir jou, nê, en vir my. Want die kuier in Filippi was nie maklik nie. Skaars het Lydia haar hart vir die Here gegee, skaars is hulle gedoop en skaars is Paulus baie gebly. Hier's nuwe gelowiges wat ons in Filippi by mekaar gekry het. Word Paulus 'n dag weer ontbrug 'n paar dae later. Terwyl hy afstap in die straat, is iemand wat agter hom aanloop, nog 'n vrou. Hierdie vrou was totaal en al verlore. Hierdie vrou het 'n demoon, 'n bose gees in haar gehad wat geskree het, hierdie manne is dienaars van die allerhoogste God. Jy kan dit gaan lees in Handelinge 16. Hierdie manne vertel vir julle hoe julle gered kan word, en so het sy geloop en skree agter Paulus aan. Tot op 'n dag dat Paulus sê, maar ek is nou moeg hiervoor, ek het dit nie meer nodig nie. En dat hy omdraai en sê, bose gees gaan uit haar uit. So vir 'n oomblik wil ek veel eindelik vra, maar voel jy nie ook so soms nie? Kan nie nie soos Paulus sê, maar ek is nie meer lus hiervoor nie, nie. Miskien voel jy ook so. Maar is die ding? Vra jy hierdie vrou vir oggend, sal sy vir jou sê, dankie Here vir my bevryding. Het nou wel Paulus se dag ontwrig.
Hy het hom dalk vir 'n paar dae geplaag met hierdie vrou wat agter hom aanloop het en skreeu. Paulus het dalk 'n baie mooi preek en gedagtes in sy kop gehad. Terwyl God dit ontwrig, was God besig met iets anders. Wat was die ander? God het 'n ontmoeting nodig gehad met 'n nuwe vrou. Vra jy hierdie vrou, sal sy sê, dankie vir my bevryding. Vra jy vir Paulus, sal hy sê, hierdie vrou het net my dag kom omkrap. Die vrou was besig om die dinge waarmee ek in my kop besig was te ontwrig. Dalk het Paulus 'n mooi preek in sy kop gehad. En dan die volgende oomblik word Paulus voor die stadsbeheer gesleep saam met Silas en hulle word beskuldig. Julle kos ons geld. Hierdie vrou kan niks meer vir ons inbring nie. En waar eindig hulle op? Geslaan en verniel, geketting in 'n tronk. Maar kyk mooi wat was aan die gebeur. Jy kan dit gaan lees, gaan gesels graag saam met jou kinders. Terwyl Paulus met sy voete in boeie sit, in die donker van die tronk sing hy en Silas, terwyl die ander gevangenes luister. Ek dink as jy vir Paulus op hierdie oomblik vra, Paulus, so 'n persoonlike onderhoud, hoe voel jy? Sal hy vir jou sê, man, dinge werk nie nou lekker uit nie. En hy sal miskien so oor sy seer lyf vat en sê, ek moes miskien nie gekom het nie. Wel, die volgende oomblik het die verhaal weer 'n nuwe wending. Want die tromptere skud, die voetboeie val af, en op 'n bonatuurlike manier word hulle uitgelaat uit die tronk uit deur God. En as hulle buite kom, nog 'n bietjie meer ontwrigting, die tronkbewaarder wil selfmoord pleeg, wat hier is gevangenis, het hy gedink wat nou ontsnap het, en dis strafbaar met die dood, so laat hy ek liever my eie lewe neem. Maar nog word 'n man by die gemeente van Jesus in Filippi bygevoeg. Hier is 'n paar idees wat dalk jou en my persoonlik gaan raak. Wanneer ek oor grense moet begin beweeg, daardie oomblik is my lewe nie in my eie hande nie. Wanneer ek oor grense begin beweeg, is my lewe in God se hand. Wanneer ek oor grense beweeg, word mense deel van 'n gemeente. Is miskien die moeilikste een om te sluk, en dis 'n bitterpil. Wanneer ek bereid is om God se ontwrigting te sien as 'n bevestig, is daar 'n bonatuurlike krag wat loskom. Ek dink dis die moeilikste ontdekking om jy vrede te maak vanoggend. En dis dalk die een ding wat jy en ek vrees, dat God in sy goeie wil met 'n ontwrigting in jou lewe of in myne ons lewe in 'n totaal nuwe rigting kan wegstuur. Hoekom sal hy dit doen? Hoe dink jy vanoggend oor jou lewe? Wat is daar wat jy dalk vanmôre as 'n ontwrigting beleef? Hier is waar ek en jy nou gaan dinge ontdek. Miskien is dit 'n siekte. Dis dalk 'n gesondheid wat nie lekker is. Miskien wag jy vir 'n dokter wat keer op keer vir my nie goeie nuus het nie. Miskien 'n verhouding met my kinders wat net nie uitwerk nie. En jy sukkel om te verstaan hoekom is ons besig om verby mekaar te leef. Kan hulle nie sien wat ek sien nie? Miskien is dit jou huwelik. Dalk het julle baie lank laas met mekaar gepraat. Elkeen in sy eie wêreld. En julle sukkel om terug te kom by die plek waar julle gelukkig was. Plek waar julle mekaar weer kon vind. Miskien is jy eensaam vanoggend. En verbid dat God het dinge vir jou bietjie kom die mekaar krap. En dalk voel jy ek word onregverdig behandel. Hoe sien jy hierdie ontwrigting van God in jou lewe? Wel, jy het 'n keuse, nê? Jy het 'n keuse hoe jy kan optree. Lydia se wêreld was die mekaar gekrap, al was sy 'n gelowige, kon hulle nie in die dorp by mekaar kom nie.
En hulle moes by die rivier by mekaar kom, maar God het haar daar ontmoet. Ek het die begin van hierdie oggend vir jou story vertel. Jy het 'n keuse. Die ma wat ek jou van vertel het, wat gekies het om te vloek en te verniel, en om haar hart toe te maak, om nie te vergewe nie, niemand onthou haar nie. Haar naam staan ergens in 'n boek geskryf, wat baie, baie jare gelede vir my gegee was, en, omdat ek het gehoor het, en om Billie se lippe gehang het, dis maar 'n vae herinnering. Maar jy en ek het gelees van 'n ander ma, van Lydia, 'n gelowige vrou, een wat haar hart en haar gesin na die Here toe gelei het. Een wat bereid was om met gasvryheid te sê, al word ek ontwrig, al is die dinge vir my moeilik, al leef ek in 'n tyd wanneer gelowiges swaar kry, is ek bereid om te waag. Is ek bereid om te hoor wanneer God my lewe in 'n nuwe rigting stuur. Wel, dit het die eerste gemeente in Filippi gebring, dit het vir my en jou 2000 jaar later onthou is haar naam en praat ons nog steeds van Lydia, as 'n vrou wat vir ons regtig op 'n nuwe pad gebring het. Wat kies jy vanoggend? Wel, ek wil vir jou sê, as jy 'n ma is, dankie ma. Dankie as jy 'n gelowige vrou is, dankie dat jy toelaat dat die Here deur jou werk in jou gesin daar waar jy dien. Dankie vir jou mooi hart. Ek wil sommer sê dankie vir my eie ma. Dat jy ons geleer het om vir die Here lief te wees op verskillende maniere. Deur tye van ontwrigting het jy steeds vasgehou aan jou geloof. Dankie vir elkeen wat dieselfde gaan doen. Mag jy 'n ongelooflike mooi dag hê. En as ek nou saam met jou bid, mag jy sien wat die Here vir jou lewe bedoel het. Amen. Hemelse Vader, dankie vir vanoggend se woord. Dat ons in die lewe van mense wat ontwrig is, waar hulle lewe bietjie te mekaar gekrap is, kon saam dink ook oor my eie lewe. Dankie dat ons kan vashou aan die woord wat vir ons sê, u woord gaan nooit doodgaan nie. U woord sal vir ewig staan. U woord verwelk nie soos 'n blom en gaan nie dood soos gras nie. Maar is iets waar ons kan vashou. Dankie vir 'n voorbeeld van 'n vrou wat die eerste kerk op sy voete gebring het. Wat haar huis en 'n gesin, 'n huiskerkie oopgemaak het vir Paulus en Silas en vir Markus. En dat hulle dit 'n huis kon noem. Dankie vir elkeen wat vanmôre luister. Ek wil bid vir elkeen wat swaar kry en die wat voor uitdagings staan in hierdie week wat nie weet hoe dit moet uitwerk. Mag hulle iets gehoor het van dit wat u sê. U bly in beheer. U is besig met bevestiging. U is besig om met bonatuurlike krag te werk. Selfs in hierdie tyd van afsondering. In hierdie tyd wanneer ons met by die huis wees. In hierdie tyd wanneer ons vryheid so 'n bietjie ingeperk is. Wil u vir ons wys wat u vir ons wil wys? En sê, en ons oortuig dat ons agter u kan aanloop. Mag elkeen wat met ons te doen kry, Here, iets hiervan beleef, van u liefde, wat deur ons vloei. Ek bid vir die wat hartseer is, en die wat voor grafte gestaan het in die laaste paar dae. En ek wil bid, Here, dat u vir hulle harte sal opvou met u vrede en kalmte en liefde. Dankie dat ons vandag kan dankie sê vir elke ma wat vir ons 'n pragtige voorbeeld is van liefde, van toevou, nader trek, omgee. Dankie Jesus vir hierdie ongelooflike mooi dag. In Jesus se naam. Amen. Gaan gee om vir die vrou daar by jou huis, vir die lewe wat sy vir jou is, gee jou ma. Gaan versorg mekaar in liefde. Mag jy 'n mooi dag hê.